Hallo en baie welkom hierso by ons Oordenking Tyd saam waar ons bietjie weer verder kyk in Spreuke. Vandag trek ons by Spreuke 3 en hoor gou wat sê in vers 17 dat wysheid maak 'n mens gelukkig, wie dit volg beleef vrede. Nou hierso vandag se gedeelte is my so mooi dat wysheid mens gelukkig sal maak en ook vrede in jou lewe sal bring. Nou ek dink hierdie is nogal so mooi dat want baie keer dink ons geluk en vrede lê en allerlei ander dinge. Dalk sit in wêreldse dinge, dalk is dit in mense en al die tipe van goed, maar in die skrif kom sê dit iets van wie die wysheid van God volg. Wie in verhouding met God lewe, wie saam met hom is. In dit, dis wysheid en dit sal jou gelukkig maak. Dit sal rus en vrede vir jou siel bring. Maar as jy permanent in die wêreld en allerlei ander dinge gaan geluk soek, gaan jy dit nie daar kry nie. Ja, dalk gaan dit jou gelukkig maak vir 'n kort rukkie. Maar daai geluk gaan dan net tydelik wees en jy gaan nooit regtig waar rus en vrede vir jou siel kry nie. Dit alles, soos hierdie skrif sê, lê by God se wysheid om hom te dien, om hom te eer en in verhouding te leef met hom. So die vraag vandag, waar vind jy geluk? Is jou geluk miskien in mense, is jou geluk in allerlei ander plekke? Wil jy nie vandag die besluit neem om te sê, maar Here, ek wil geruk vind in 'n verhouding met U, in daai wysheid om saam met U te lewe? Kom ons bid ook hierdie nou vandag saam. Here, so baie dankie dat ons kan weet, Here, dat U wysheid bring geluk en bring vrede. Here, niks op hierdie aarde sal ons ooit so kan bevredig nie. Niks op hierdie aarde sal ons ooit so gelukkig kan maak of ons rus van vrede vir ons siel gee nie. Daarom bid ek, Here, dat U vandag elkeen van hierdie mense wat kyk, net sal seën, Here, en dat hulle U wysheid sal aangryp en in die verhouding regtig waar hierdie geluk en vrede beleef soos wat U beloof het in hierdie skrif. Dankie Here dat ons lewens kan bring en dankie Here dat ons geluk en vrede by U kan vind. Dis ons gebed Here in Jesus naam. Amen. En amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het vandag. Tot ons jou weer sien. Goed gaan. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.